19 Oktober. Ons is een met Christus. Ons bly in hom en hy in ons. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Johannes 6 vers 56. Oordenking van die woord van God sal ons wys maak tot saligheid. Die kennis van hierdie woord sal ons geluk en sukses verseker in die vervolmaking van die Christelike karakter. Almal wat die woord van God in die geloof aanneem, sal daders van daardie woord wees. Hulle gedagtes sal deur ware kennis verruim word. Wat Christus voorstel as die eet van die vlees en die drink van die bloed van die Seun van God. En onderwyl hulle die waarheid beoefen, stel hulle die woord van die lewe aan ander bekend. Sodoende word hulle 'n invloed onder invloede, 'n geur van lewe tot die lewe. Christus het gesê, dit is die Gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek, is gees en is lewe. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Die Satan sal alles in sy vermoë doen om die drang te bevredig na voedsel wat nie te doen het met die kennis van die enigste ware God en Jesus Christus wat hy gestuur het nie. Die wat die growwe karaktertrekke behou, wat steeds menslike swakhede in hul woorde en gesindheid openbaar, getuig dat hulle nie die vlees en die bloed van die Seun van God eet en drink nie. Dit is die woord van God wat in die hart woon, wat die geestelike vermoë opwek. Jesus het die mens liefgehad en het alle voorsiening daarvoor gemaak dat die met bloed gekoopte siel 'n wedergeboorte kan ondervind, 'n nuwe lewe uit sy lewe kan verkry. Hy wat die Seun het, het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Die wat in Christus glo, ontvang hulle dryfkrag en die aard van hulle karakters van hom in wie hulle glo.